Dis nie net die gehoor wat deur die Niwao-stakers se ontwrigting by die Vrystaat Kunstefees tydens die Liewe Heksie Flower Power pantomime geraak is nie, maar die akteurs het self groot geskrik. O, ek kan nie sê gelukkig nie, maar daar het al vreemde dinge met my gebeur, maar natuurlik is so iets nie lekker nie. Mens skrik, jy weet nie wat aangaan nie, omdat daar ook 'n klomp kinders in die gehoor is. Ons sal ons nie laat stuit deur enige ene om hierdie produksie te doen nie, aangesien dit so 'n wonderlike produksie is en ons so lekker as 'n span saamwerk. Margit Meyer-Redenbeck wat die hoofrol speel, se dogter Luca Human wat die rol van Matthäus die kat speel, was toe ook op die verhoog. Margit het later vir Luca verduidelik wat gebeur het. Maar ek het later vir Luca kry ek die waarheid vir vertel. Ek het gesê, weet jy, dis mense wat 'n tantrum gooi. Hulle het ons vertoning gekies. Hulle sê hulle wil ons nie seermaak nie, hulle wil niemand seermaak nie. Hulle wil net aandag hê dat mense kan luister wat hulle sê. Dit het klein Luca egter min gepla. Luca se reaksie was net vanoggend toe sy wakker word, "Mamma, as ons nou môre show, moet ek in die middel begin waar ons gisteraand opgehou het of moet ons hom vooraf begin?" So Luca is fine.